Ek sit nou hierso, dit is so 'n lekker warm dag, is droog. Mense praat van waterbeperkings op hierdie stadium waar ons nou is en so aan. Toe dink ek, weet jy, een van die basiese goeders wat 'n mens nodig het is maar water. Ek kan die res van my lewe sonder kou klaarkom, maar kan nie vir 3 dae sonder water klaarkom nie. Ek kan dalk lank sonder kos ook klaarkom, maar een van die basiese goed wat ons nodig het om te lewe is water. Nou gepraat van basiese goeders wat ons nodig het. Jesus is die water van die lewe. Hy sê, hy is die lewende water. En ek wil net weer terugkom en terwyl ons kan verstrengel raak in baie detail van Openbaring. Die basiese ding is Johannes 14 waar hy sê ek gaan om vir julle plek te berei. En ek gaan hierdie plek berei en as hierdie plek gereed is, kan ek terugkom en julle kom haal. Ons almal kan dit glo. So onthou hierdie basiese ding. En dan die basiese vraag sou wees, as hy terugkom, is ek in verhouding met hom. Met dit in gedagte dat ons by basiese beginsels moet bly, is hoofstuk 8 eintlik verskriklik interessant. Want het behandel die 7de seël, die laaste seël, wat gebreek word deur die Lam van God. En hierdie laaste seël is die oopmaak van die 7 trompette. Trompette is altyd gebruik in die Bybelse tyd om aandag te vestig of om aandag te kry. Wanneer 'n koning of 'n hooggeplaaste of iemand 'n aankondiging wil maak of die generaal het teruggekom van 'n oorlog af of wat ook al, dan is daar trompet geklank gewees en die mense in die stad het geweet iets belangriks is besig om te gebeur. En nou gaan ons te doen kry met die 7 trompette in hoofstuk 8. Kom luister gerus saam met my. Openbaring 8 gaan oor die 7de seël. In die 7de seël is die 7 trompette of die 7 bassyne. Dis dieselfde ding. Die 7de seël, so met ander woorde, het 6 seëls wat oopgemaak word, toe die 7de seël oopgemaak word, ontvou dit in die 7 trompette. Goed. Die 7de seël is vers 1 tot 5, die eerste 4 trompette is vers 6 tot vers 13 en dit word in hoofstuk 8 met ons behandel. Nou, net dat jy dit kan sien ook soos ek het sien op 'n diagram. Jy kry 6 seëls, die 7de seël omvou. Met ander woorde, as die 7de seël oopgemaak word, dan dadelik by daai geleentheid kry die engele die 7 trompette. So dis openbaarmaking. Eindelijk is die 7de seël die openbaarmaking van die 7 trompette. En as jy gaan sien in die middel van aan die einde van die 7 trompette, soos ek nou gesê het, in die middel van die groot verdrukkingstyd na 3,5 jaar, dan blaas die 7de trompet en dan gaan die 7 bowls of bakke of skale, praat die oud vertaling van, gaan dan uitgegiet word oor die aarde. So daai enetjie omvou in daai 7 en daai enetjie omvou in daai 7. So dit is maar basies hoe dit werk. Net dat jy 'n prentjie kan hê van min of meer waar ons is op pad. Right. Die 7de seël Openbaring 8 vers 1 tot 5. Daar's 'n halfuur stilte. Die Bybel sê ontrent 'n halfuur stilte. Dis nie presies nie. Nou die eerste ding wat ek wil opmerk oor die halfuur stilte, dis my bewys dat nou nie vrouens in die hemel gaan wees nie. Want geen vrou kan vir 'n halfuur lank stil bly nie. Ek so baas hoe kry julle dit reg hierso nou, maar in elk geval, nee, ek joke, skuis. Ek trek terug. Die halfuur stilte, daar's omtrent 'n halfuur stilte. Ek het regtig gaan lees daaroor en ek het probeer om, ek beloof vir julle, ek het tot gaan somme maak op 'n stadium in die week. Toe gaan en ek werk uit, as ons nou sou aangaan met die 'n dag is 7 jaar en weet 'n jaar week is 7 jaar, toe gaan maal ek dit uit. Ek het regtig gaan alles soek in my vermoë om 'n ander verklaring te probeer kry op 'n manier. Toe werk ek uit hoe lank sou 'n halfuur profeties dan gewees het. En toe gaan trek ek dit af en ek gaan kyk toe nou van die oomblik waar ons nou is en ek gaan terug na die skrif toe en ek gaan kyk, is daar nie iets wat dalk plaasgevind het soveel dae of soveel jaar na en ek gaan ondersoek dit en ek kon niks kry nie. En na ruk toe suk ek al besig en ek bid en ek vra vir die Here, is ek nou heeltemal op die verkeerde pad, want dit voel vir my asof hierdie halfuur stilte iets moet beteken, wat hoekom sê jy is 'n halfuur? En na rukkie toe maak die Here my oë oop. Hy sê, Marius, kyk mooi. Voel ek, sê die Here vir my. En ek lees toe weer, hy sê ontrent 'n halfuur. En dadelik dink ek aan die gordyn. En ek besef, Here, U wou nie gehad het ek moet gaan uitwerk. Ons hoef nie te weet hoekom ontrent 'n halfuur stilte nie, maar
Als ik kijk naar stilte, dan kijk ik naar stilte. En ik vraag mezelf af, wat betekent stilte in die Bijbel? Is daar niet dalk een connectie daarmee nie? En toen begin ik volgens mij op die rechte pad te gaan. Dit kan dalk verwijs naar Godse heiligheid, die stilte. Denk een beetje aan die verschijning van God. Plek in die Bijbel waar God verskyn het. Daar is baie keer gaan het gepaard met stilte, maar ek kon in Sagaria 2 vers 13, het iemand de Bijbel op bij Sagaria 2 vers 13? Lees gauw van Sagaria 2 vers 13 as jy hulle tydjie het. Dit kan verwijzen naar Godse heiligheid in Sagaria 2 vers 13. Skies, ek is nou uit mijn kop uit, ek kan nie nou specifiek onthou waar daar staan nie. Dit kan ook voor mij verwijzen naar een stilte voor Godse toren losbaars. En dit heeft voor mij de meeste zin gemaakt. Want toen ik teruggaan in die Bijbel en ik begin profetieën na te slaan van voor God zijn toren oor die aarde uitgestort het, wat het gebeur, toen kom ik achter dat is elke keer een stilte geweest. En daar waar ons nou is, met die opmaak van die zevende ziel en die begin van hierdie trompette, dit is basis voor hier die eerste trompet blaas in die begin van die groot verdrukking. So hier kondig God aan, my oordele gaan nou losbaars. En toen ik daarna begin kyk, toe kom ik achter, in Noagse tijd, in Genesis 7 vers 9 tot 10, was daar een stilte geweest. Nadat Moses nadat Noag die ark gebouwd het, ik heb net gekeken of jullie opleed, maar niemand het opgeleid. Maar in elk geval. Nadat Noag die ark gebouwd heeft, toen die ark klaar gebouwd is, die dieren is in, wat is daar gebeurd? Toen was al 7 dagen stilte voor het begin reën het. Voor God zijn toren oor die wereld uitgestort het. Coincidence? 7 dagen stilte geweest. En toen begin het te reën. Toen barst die toren van God los oor die nasies. So, dis maar die een connectie wat ik gemaakt heb met die half uur stilte. Die ander is, kom ons kyk gou met Jericho. Toe God sy toren losgebars het op die beloofde land, die eerste stad wat hulle moes inneem in die nieuwe land wat hulle ingegaan het. Wat het al gebeur? Hulle ken die story, hulle het een keer omgeloop, môre een keer omgeloop, oormôre een keer omgeloop, en so vir 6 dae. En die 7de dag, wat was die opdracht geweest? Stilte. Loop om, maar moet nie geluid maak. Want die toren van God gaan losbaars. Hoeveel keer het hulle omgeloop? 7 keer. Coincidence? I don't know. Dit lijkt mij God als een God van orde. So elke keer voordat die toren van God losbaars, is daar stilte. Is dit ook wat die half uur stilte beteken? Ik denk so. Dit kan dat wees. David beschrijft ook in Psalm 28 vers 1, voor die toren, hij smeek God, nadat hij sonde gedoen het. Hy sê vir die Here, Here, hoekom is dit so stil? Want David ken God. Hij het God ervaar. Hij weet wat gebeur als je wegdwaal van God af. En toe God zijn hand van David onttrek na sy sonde met Bathsheba, toe ervaar David hierdie stilte, dat God nie met hom praat nie. En wat het vir hom gesê? Hier kom moeilikheid. Als God stil raak in my lewe, kom die moeilikheid. Die toren van God gaan enige oomblik losbaars. En toe gaan David in een smeek in. En hy vraag God om hom te vergewe. So, dit is net een paar voorbeelde van stilte. Ik weet niet of ik daar te veel af van maak nie, maar dit is net voor mij een connectie met openbaring, wat hy sê, dis daai half uur stilte, of daai oomblik van stilte. Ek kon nie 7 kry in die half uur nie. Ek het gemaal en gedeel en geminus en geplus en gealles. En die enigste manier hoe ek kon recht kry met die hoek of een kroek is, ek het alles wat ek opgetel het weer deur 24 gemaal, toe kom ek by 7 uit, maar dit was nie recht nie. En ek weet nie hoekom ek het deur 24 gedeel nie, want ek het gereken as 24 uur in de dag. Maar in elk geval. Maar ek het by 7 uitgekom, maar ek het nie vrymoedigheid gehad om het met julle te deel nie, want dit was nie volgens my recht geweest nie. Ok, nou blaas die eerste trompet. Ons gevinnig deur die trompette hardloop. Die eerste trompet blaas, haal en vuur gemengd met bloed, word release. Vers 6 en 7, een derde van die aarde,
een derde van die bome en al die groen gras op die hele wereld verbrand. Dit is die eerste trompet. So hier begin die oordele van God. Hier begin die groot verdrukking. Verstaan jy hoekom God praat van een groot verdrukking? Imagine vir jouself as een derde van die aarde verbrand. Een derde van die bome. Denk net aan die gevolge wat een derde van die bome. Ons verloor al klaar soveel bome. Denk net als nog een hele derde van bome en gras nou een slaps vergaan. Denk aan suurstof. Denk aan fotosynthese. Denk aan kos. Denk aan al die goeders. Als alles wat groen is verbrand. Alles wat groen is verbrand. Alles. Dit gaan moeilijke tijden wees. Dus kom ek sê, die intensiteit van die oordele raak net al hoe erger. Right. Die tweede trompet blaas, vers 8 en 9. Iets soos 'n groot berg het in die see geval. My opinie, ek dink nie Johannes het geweet wat een meteoriet is nie, hy het net gesê iets wat lyk soos 'n berg. Gaan Google het. Images, Google images, mountain falling in sea. Mountain in sea. Meteorites, enig iets. Jy kry scary images. Daar so. Toe die meteoriet die see tref, is een derde van die see bloed. Want een derde van die seelewe is dood. Een derde van al die skepe vergaan als gevolg van, als jy imagine so groot meteoriet val binnen die water in, dan gaan het tsunami wees. Al die skepe, of een derde van die skepe, gaan vergaan. Als ons denk, so paar jaar terug, op die 26e December, wanneer was het geweest? 20, wanneer ook al. Daai was erg. Imagine as een berg in die see val, uit die hemel uit. Derde trompet, een groot ster, met die naam, hy word nogal een naam gegeen in die Bybel, Bitterals. Hier sal ek ook weer ure spandeer om vir julle foto's te kry van Bitterals en wat ook al, want die ding is al geneem. Mense weet van hom, NASA weet van hom. NASA, amper sê ek Egyptiese, weet nie waar kom die Egyptenare nou vandaan nie? Chinese sterrekundiges het in die 80's al kennis gegee van een ster wat op pad is in die wentelbaan en hy is bezig om nader te kom in die aarde. En hulle, sonder dat hulle geweet het nie, het hom die naam gegee, Wormwood. En is net vir my interessant dat Bitterals in die Engelse vertalings is Wormwood. Gaan lees daar oor weer eens op Google, ek het gedoen, ek het gegoogle, Wormwood, images, Wormwood theory, Wormwood, wat ook al, dan is daar baie, hulle vertel veel van hierdie ster, en van ander sterre, ander meteoriete, dat is mense wat reken is een komeet, en hulle het al hulle bewys, dat het nie rare ster is, en is meer een komeet, want hy het een stert, en allerhande dinge, en so aan, en dis ook om hy bitter gaan wees, van die verbranding, wat hy, as hy dier die atmosfeer kom, baie interessant, en dan gaan hy tref, en al, als is mos, of bitter als is mos soos een plant, en is een bitter plant, so dis waar die naam vandaan kom. Dis verskrikkelijke connecties met die ding, maar wat vir my nogal scary was, we know about this. Die ding is al reeds geneem, en hy is op pad. Ek weet nie hoe ver is hy nie, en ek weet nie of gaan hy dalk nog een paar keer net eers voorbij vlieg om te check waar wil hy land, of wat ook al nie. Maar die ding is op pad, en NASA weet van dit, en sterrekundig is weer daarvan. En dit maak hou nogal, dis is real. Dis nie kodetaal nie. Dis nie just on a need to know basis of, ach ek het maar net terloops gesê nie, hierdie goed het name, dit gebeur. As hy val, 'n derde van die waterbronne gaan bitter word, omdat dit 'n bitter ster is, letterlijk bitter word van hy verbranding en gasse en goeders, een derde van die water word bitter, en baie mense gaan ster, want hulle gaan nog steeds die water drink, die Chinese sterrekundige is in die 80's om die naam gegeven, soos ek sê, en jy kry tot images van hom, en wat sy wentelbaan is, en hoe hy loop, en daar is een image wat hulle reken, hoe het gaan lyk as hy gaan tref, en ek weet nie wat alles nie, maar dit is vir my interessant gewees, so ek het beheer in vervoering geraak vir 'n paar uur hier, en nadat ek achtergekom, ok, ek moet aangaan, ek moet woensdag aan optree, maar in elk geval, vier trompete, een derde van die son, een derde van die maan, een derde van die sterre was getref, vers 12 en 13. So met ander woorde, hoor nou gou hierso, imagine dit, as
Hoe erg gaan hierdie oordele van God wees, as 1/3 van die dag nie lig het nie? Ook 1/3 van die aand het nie lig nie. Dis 1/3 donkerder. Met andere woorden, denk bykie aan minder son, fotosynthese, koue. Men op hierdie stadium is ons perfect geleë, ons afstand van die son af, dat ons somers en winters het, as ons eentje verder weg van die son af was, sou ons doodgevries het, as ons nader was, ons doodgebrand het. God het ons in so die rechte wentelbaan dat land. Of jy nou glo in die Big Bang Theory, of jy glo in die skepping, ek gee nie om nie. Ons is in een perfecte wentelbaan. Perfect. Om vir ons seisoene te gee, om vir ons dag en nacht te gee, om vir ons alles te gee wat ons nodig het om te oorleef. Imagine as 1/3 van hierdie goed vergaan, weg is. En dan, aan die einde van die vierde trompet, is daar arend wat vlieg en hy skree, wee die mense. Dis amper asof hierdie arendse boodskap is, hier kom moeilikheid. Wee julle wat hier deur moet gaan. Kyk, dis die hoofstuk.